wa mola biwe ha fita mola ya thabela tshwe ntse sa lo fita se tshwe wa Hi. Ek het gister al gepraat, maar hy weet ek was net hier naby. Wie weet hoe my, hy bel ons nie, hy bel my toe om 10 km van die plaas af. Nee man, wie hom toe was hy my vanoggend opgesit, ek moes alles reg.